Goeienaand allemaal, baie welkom, as jy inskakel by ons, as jy nie seker is nie, baie welkom by ons 6 uur aandiens hier by Nuwe Lewe. Dit is 'n voorreg om julle online te kan verwelkom. Julle sal sien natuurlijk ook dat ons 'n paar gaste op die stage het, die loop van aand gaan julle dalk van hulle sien. Ons het vanavond natuurlijk die voorreg om die band hier te hê, en ons wil net vir julle sê dankie, dankie dat julle ingeskakel is vir die spesiale aandiens. Joshua gaan saam met ons vanavond die woord deel, en ons opgewonde daarvoor is elke vrou om so lank jou hart gereed te maak, en regtig waar ontvanklik te wees vir dit wat hy vanavond gaan kom share. En so deur die loop van die aand ook, so lank jou nagmaal elemente reg te kry, so kry so lank as jy het by die huis, bietjie druiwe sap en bietjie brood by mekaar, ons gaan saam vanavond nagmaal gebruik, nadat Joshua bietjie met ons woord gedeel het. So ek wil jou sommer vra, daar waar jy is, sluit jou oë, ons gaan die diens aan die Here toewy, ons het regtig waar vanavond die geleentheid, om net saam die naam bo elke naam te verheerlik, die naam van Jesus Christus. En so vanavond, Here, is dit ons gebed in eenvoud, dat jy sal kom welkom wees in huisgesinne reg oor hierdie stad en hierdie land en waar ook al in die wêreld mense vandaan kyk vanavond, dat jy welkom sal wees. In ons midde ook vanavond, Here, wil ons jy nooi. Here, kom doen wat jy wil doen. Kom doen dit soos jy dit wil doen. En Here, kom spreek 'n woord vanavond, deur Josh, op 'n kragtige manier, Here. Mag dit ons kom bemoedig, Here. Ons verklaar vanavond dat ons hoop in u alleen is. En soos hy die woord verklaar, Here, wil ek bid dat ons ontvanklik daarvoor sal wees. Bo alles, Here, is ons gebed eenvoudig dit. Come Jesus, come have your way. Amen en amen. Amen. Ek weet nie van jou daar by die huis nie, maar ons is opgewonde om hier te kan wees en die Here se naam groot te maak. En daar waar jy is, as jy voor jou foon is of voor jou TV is, sit alles bietjie harder en sing lekker saam met ons. Who brings the power of sin and darkness? Love is mighty, so much stronger. King of glory, the King above all kings. Holy thunder, who leaves us breathless, awe and wonder, the King of glory, the King above all kings. This is amazing grace, this is unfailing love.
earth the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy, worthy, this is amazing grace. Liefdeslied spoor my hart verheer.
Daar is niemand hoor, daar is niemand hoor, hier alleen is heilig. Daar is niemand hoor, daar is niemand hoor, hier alleen is is niemand hoor. Here, U is hoog en verhewe. En Here, soos wat ons vanavond gesing het, mag ek sien wat die engele sien. Mag ek hoor wat die hemele hoor. Here, mag ons gees uitroep na U. Here, mag ons diepste wese uitroep na U, Here. Mag diep roep na diep, mag gees roep na gees. En Here, ek vra vanaand dat U bonatuurlik sal kom. Here, dat U daar die diep sal kom ontmoet. Here, dat U gees sal kom ontmoet in elke area van ons lewens. Oral waar ons U nodig het, Here, mag U kom ontmoet. God, may You respond to our call. Here, mag U antwoord op ons geroep. Here, mag U antwoord op die roep in ons gees na U. Here, mag dit nie net woorde wees wat ons sing nie, maar Here, mag ons werklik sien wat die engele sien wanneer hulle voor U val. Here, mag ons hoor wat die hemele hoor. Here, daar is waarlik niemand soos U nie. Waarlik, Here, daar is niemand soos U nie. Here, U wee is hoër as ons wee. Here, U plan met ons lewens is groter as ons eie planne. En Here, ek besef vanaand, as ons wil hoor wat die hemele hoor, as ons wil sien wat die engele sien, Here, gaan ons nodig moet hê om voor U te kom buig met al ons ideale, al ons planne, alles wat ons het en is, Here, moet ons voor U bring. En Here, dit beteken ons planne ook. Here, ons het nodig om alles wat ons het en is net voor U voete te bring en te sê, Here, hier is ek.
Here, hier is ek. My voorafgestelde idees, my planne. Here, dit is nutteloos, dit is nietig in u teenwoordigheid. En Here, ons het u vanaand so nodig. Ons het u so nodig, Here. Here, dankie dat u antwoord. Here, ek vra vanaand dat u my sal kom gebruik. En as verteenwoordiger van die hemel vanaand, wil ek en vra, Here, dat ek Jesus reg sal verteenwoordig. Heilige Gees, kom praat vanaand deur my. En ek kom verklaar my diepe afhanklikheid van u, Here. Ek het u so nodig vanaand. Here, kom praat tot harte. Heilige Gees, wees u die naprediker van die woord en mag het wees soos 'n tweesnydende swaard wat tussen murg en been indring. Ons eer u vanaand vir u woord. In Jesus se kosbare naam. Amen. Amen. Baie dankie aan biddingspan. Dit was vir my weer so lekker om net in die kerk te kan wees en net hard te kan sing. Dit is partykeer 'n bietjie moeilik om dit by die huis te doen. En maar wie gee om? As die bure jou hoor, laat hulle jou hoor. Ons wil nie 'n klip moet harder as ons die Here aanbid nie, nê. Ek het vanaand 'n heel eenvoudige woord, maar gelukkig is Paulus aan my kant wat dit aanbetref. Hy skryf vir die Korinte, hy sê vir hulle dat die eenvoud van my boodskap is Jesus en hom gekruisig. En dit is regtig vanaand my begeerte dat die woord eenvoudig sal wees, maar ook dat dit vir jou prakties sal wees en dat jy iets daaruit sal kry vanaand. Dit is regtig my gebed en ek is vanaand eintlik op 'n bevoorregte posisie om die woorde kan deel en soos ek gebid het ook 'n ou verteenwoordigde hemel en 'n ou wil dit graag akkuraat doen. En ek bid regtig en vra vanaand dat die Heilige Gees sal praat met u en dat hy vanaand welkom sal wees ook in jou huis. Ek weet nie van u nie, maar wanneer jy partykeer na 'n vreemde plek toe moet gaan, dan is die eerste ding wat ons doen, ons kry ons GPS reg. En wanneer ons die adres in hierdie GPS indruk, dan voel ons heel gemaklik op pad daarheen. Totdat jou sein uitsny. Of wanneer daai tannie vir jou sê, turn right in 200 meters, turn right. Jy dink 200 meter kom nog en dan sê, weer sien, moes jy al gedraai het, dan moes jy jou afdraai. En baie keer vind jy jouself so frustreerd met dit, baie keer dink jy, hoe op dese aarde kan jy nie vir my vroeër al gesê het, draai regs nie. Maar nee, nou wil jy nou vir my sê, wanneer ek klaar verby die afdraai is. Net so onthou ek, toe ek net in Klerksdorp gekom het. Nog 'n oukie, nog nie heeltemal reg met my bestuursvernuf nie, en pas uit skool uit, en nou moet ek na plekke toe gaan. En ek wonder soms by myself, hoe het ek het reg gekry? 'N paar keer het ek plekke gemis, 'n paar keer het ek 'n paar afdraaie gevat wat ek nie moes vat nie, en so op die einde van die dag het ek Klerksdorp leer ken. Ek onthou 'n paar keer as ek van die aand huis toe gery het ek 'n paar keer verby my huis afdraai gery. En op ek ergens anders gaan omdraai en terugry. Dit het 'n paar keer gebeur. En dan is jy sommer net vies vir jouself. Ek meen, die plek waar jy bly, daar waar jy vanaand gaan slaap, jy mis dit. En dit het 'n paar keer met my gebeur. Net so is ons lewens ook vol alternatiewe routes. Baie keer vat ons GPS jou, jy dink jy gaan na hierdie plek toe en jy is half nou al bekend met die route soontoe. En dan besluit die GPS, ek gaan jou op 'n vinniger, beter route vat. Daardie alternatiewe route. En daardie alternatiewe route is nie noodwendig so eenvoudig soos wat ons gehoop het dit sou wees nie. En net soos ons lewens ook vol alternatiewe routes. Baie keer is daardie ompaaie wat gery moet word of selfs geloop moet word nie so aangenaam nie. Partykeer is dit frustrerend, ander kere voel dit vir jou soveel langer, ander kere is dit net die onbekendheid daarvan wat vir jou 'n frustrasie bring. Maar, vir 'n oomblik lyk dit, alles gaan goed en wel. Ek is op pad Kaap toe, maar die GPS sien iets wat ek nie sien nie. En Aaron sê vir jou, draai links hier. En nou draai ek links. Min weten dat ek miskien 'n padblokkade of padwerke sou gemis het. So alles lyk reg, ek is op koers op pad Kaap toe en nou moet skielik 'n afdraai vat. Maar
Vanaand wil ek met jou gesels oor ompaaie. Wat is hier die ompaaie in ons levens? Is hier die ompaaie nodig in ons levens? En hoekom het ek 'n ompad nodig wanneer het vir my voel of alles goed gaan? Met die Israeliete was het ook so gewees. Hulle is pas uit slavernij uit, bevry uit Egypte, en hulle is op pad na die beloofde land. En in plaas daarvan dat die Here hulle reg uit Kanaan toe stuur, besluit hy, hy gaan vir hulle 'n ompad laat vat. En ek is seker daarvan, die Israeliete het gedink, hoe op die aarde moet ons hierdie ompad vat? Hoekom, Here? Ons was nou so lank in slavernij, maar nou wil jy, ons moet nog een verder pad vat, Kanaan toe. En ek wil jy vanaan die vraag vraag, het jy al ooit gewonder, hoekom die ompad wat jy miskien in jou leven gevat het, nodig was? Het jy al miskien gewonder, hoekom God se wil met jou leven net nie realiseer nie? Hoekom kom jy net nie in die plan wat hy het vir jou in nie? Hoekom is dit so een gesikkel? Hoekom is dit elke keer een nieuwe afdraai of een nieuwe die, een nieuwe die? Kan ek nie net op die plek kom waar ek moet wees nie? Hoekom is daar so baie ompaaie? Hoekom is daar so baie woestyne? Here, wat is die rede? En ek wil graag hê iemand asseblief saam met my lees in Exodus 13 vers 17 tot 22. Ek gaan uit die Nuwe Lewende Vertaling uitlees en dit gaan ook op die skerm verskyn. So Exodus 13 vanaf vers 17 tot 22. Dit sê: Toe die farao uiteindelik die volk laat gaan het, het God hulle nie kortpad deur die Filistynse gebied laat trek na die land wat hy vir hulle beloof het nie. Foei toch. Die Here het gesê, as die volk nou met oorlog moet te doen kry, gaan hulle van plan verander en omvlieg terug Egypte toe. Daarom het God hulle eerder met die woestynpad in die richting van die Rietsee laat trek. Hulle het vertrek soos 'n leer wat op mars is. Vers 19. Moses het Josef se oorskot saam met hom gevat. Josef het destydse Israeliete plegtig laat beloof dat hulle sy liggaam saam met hulle sal vat die dag wanneer God sy woord gestaan doen en hulle uit Egypte sal laat teruggaan. Hulle is van Sikot af weg en het by Etam aan die rand van die woestyn gekom. Hulle het daar kamp opgeslaan. Vers 21. Gedurende die dag het die Here vir hulle die pad gewys met 'n hoë wolkstapel wat voor hulle uitgegaan het. Gedurende die nag het 'n wolk waarin vuur was vir hulle lig gegee. So kon hulle bly trek of dit nou dag of nag was. Die wolkstapel in die dag en die wolk met vuur in gedurende die nag het nooit voor die volk weg gegaan nie. So daar is 'n paar goed wat ons in hierdie skrifgedeelte kan leer uit hoekom die Here ompaai met ons stap in ons lewens. Die eerste ding is, ompaaie bewaar ons van ons eie keuses. Gaan gou terug saam met my na vers 17 toe. Die B-gedeelte sê, die Here het gesê, as die volk nou met oorlog moet te doen kry, gaan hulle van plan verander en omvlieg terug Egypte toe. So die Here beskerm hier die volk van hulle eie keuses. Net so beskerm die Here ons ook of van ons eie keuses. Ompaaie bewaar ons van ons eie keuses. So baie keer dink ons, ons ken die regte pad. Ons weet die pad van Egypte na die beloofde land is deur die Filistynse gebied. Maar die Here het geweet as hulle deur die Filistynse gebied gaan, hulle in oorlog gaan tree. Net so met ons lewens ook, die Here weet van beter, maar ons dink baie keer, ons weet van beter. Ons dink dat ons self sal kan regkom. En sodra dinge nie noodwendig gaan soos wat jy gedink het gaan nie, gee ons so maklik op en draai ons terug en gaan reguit terug na waar ons vandaan kom. Prakties, dink gegou, dit is 'n nuwe maand, ek het bietjie gewig opgetel, so ek gaan nou reg eet, ek gaan bietjie oefen, ek gaan kyk na my figure en al die dinge, en ek gaan seker maak dat ek nou weer net bietjie kan asemhaal wanneer ek van my badkamer kombuis toe gaan. Okay. Maar, nou gaan die eerste twee dae okay, en jy bly by jou dieet, en jy bly oefen en so aan, maar jy kom die derde dag en jy raak skielik lus vir 'n sjokolade. Nou eet jy daai sjokolade. As jy jou week kan kry, die eet jy glad nie meer nie, oefen jy glad nie meer nie, en is jy net weer mooi waar jy was.
Kom ons praat bijvoorbeeld, het is een nieuwe jaar. Ek en my gesin, ons sal die Here dien, kruid. En dan gaan die een sondag in die kerk toe nie, en die volgende sondag nie, en dan glad nie meer nie. En dan bevind jy jouself net weer op die plek waar jy was verlede jaar. Klink dit miskien vir jou bekend? Ompaaie is nodig, want het bewaar ons van ons eie keuses. Hoe hierdie goed prakties werk is bijvoorbeeld, as ons sê, okay, ek gaan nou kerk toe gaan, ek gaan nou my lewe recht krijg, my kinders in die kerk krijg, al die klas van goed, die Heere vat ons partykeer bietjie ompaaikies, en hierdie ompaaikies is nodig, want hy weet, hy gaan ons beskerm teen ons eie keuses. Die tweede ding is, ompaaie leer ons om op Godse leiding staat te maak. Ek kan asseblief weer saam met my gaan na vers 21 tot 22. Gedurende die dag het die Here vir hulle die pad gewys met 'n hoë wolkstapel wat voor hulle uitgegaan het. Gedurende die nag het 'n wolk waarin vuur was vir hulle lig gegee. So kon hulle bly trek of dit nou dag of nag was. Die wolkstapel in die dag en die wolk met vuur in gedurende die nag het nooit voor hulle weggegaan nie. So, ompaaie leer ons om op Godse leiding staat te maak. Want as die GPS jy ewe skielik op 'n vreemde pad vat, en jy weet nie wat se kant om te gaan, nie, beloof ek jou, jy volg daar GPS tot op 'n punt. Want jy wil nie nog 'n omdraai pad vat nie. So, deur die dag en deur die nag het Godse leiding vir Israel beskikbaar gewees. Net soos Godse leiding vir ons ook dag en nag beskikbaar. Al wat ons hoef te doen is om te vra, Here, help my. Here, lei my. Here, waar het u nodig vir my om te gaan? Ek dink baie keer ompaaie sal nie nodig wees as ons in die eerste plek vir die Here vra, Here, waarheen wil u hê ons moet gaan nie, maar in elk geval. So al wat ons moet doen is om gehoorsaam te wees aan die opdrag wat die Here gee. So as die wolkkolom of die vuurkolom beweeg het, hoor my Afrikaans, beweeg het, dan het die volk saam beweeg. As hy beweeg het en hulle het agtergebly, het hulle die wolk gemis. So ons het nodig dan om saam met God te beweeg. As hy sê beweeg, dan moet ons uit die aard van die saak beweeg. So Godse leiding is daar wanneer ons daarvoor vra. En dan gaan nie deur watter woestyn. Al lyk die laagte voor jou hoe sleg. Al lyk dit vir jou hoe dor en bar en genaakt en al die dinge. Maak nie saak nie, Godse leiding is altyd vir sy kinders beskikbaar. Al wat ons nodig het, is om daarvoor te vra. Die volgende ding is, ompaaie maak ons getuienis groter. En hier is die ding wat niemand van hou nie. Ompaaie maak ons getuienis groter. En hierdie gedeelte gaan nie op die bord wees nie, of op die skerm wees nie, want ek wil graag hê, jy moet self so toe gaan, dat jy dit in die eie Bybel kan raak lees. Hoofstuk 4 vanaf vers 15. Exodus 14 vanaf vers 15. Hy sê, die Here het toe vir Moses gesê, vir wat staan jy so benoud en roep na my? Sê die mense moet begin beweeg. So baie keer wanneer ons op 'n plek kom, want ons nie weet watter kant toe om te gaan nie, dan roep ons ewe skielik na die Here. Maar as jy kerk toe gegaan het, soos wat jy gesê het, jy gaan gaan, sou jy 10-10-1 'n beter verhouding met die Here ook gehad het. En dan sou jy geweet het wat die Here vir jou beplan het. So, ons staan benoud en roep na God, maar sê vir die mense, hulle moet begin beweeg. Vers 16, vat jou herderstok in jou hand en hou dit uit oor die water. Daar sal 'n pad deur die water kom waar langs die Israeliete op droë grond kan trek. Ek sal die Egiptenaars vasberade maak om agter die Israeliete aan te gaan. Ek sal beroemd word deur wat ek met die Farao, sy hele leer, sy waans en sy ruiters gaan maak. Wanneer ek klaar is met die Farao, sy oorlogwaans en sy ruiters, sal Egipte weet dat ek die Here is. En geliefdes, net soos wat die Israeliete 'n ompad moes vat, dat hulle nie in geveg sou tree met die Filistyne nie, het God hulle deur die woestyn gevat, en hulle het by die Rietsee kamp opgeslaan. 'N rukkie terug het Farao die Israeliete laat vrygaan. Hulle het gesê, gaan uit, ek wil julle nie sien nie, en die klas van goed. Okay, so dit is die groot uittog uit Egipte uit. En toe slaan hulle kamp op, en Farao besluit, maar hy gaan die volk weer agterna sit.
En die Here maak 'n weg vir Israeliete. Hulle trek droevoets deur die Ritsie. En Farao besluit, hy sit hulle agterna. En ons allemaal weet wat gebeur het. Die ruiters, die waans, Farao, al sy manskappe het verdrink. Net so het daar ook 'n geval gebeur, bietjie later in die Bybel. Josua en die volk kom by die Jordaanrivier. Hulle moet weer deur water gaan. Waaraan dink hulle? Toe Moses en die volk hierdie Ritsie beweeg het. So daai het hulle voorberei, hulle het 'n belofte gehad dat die Here saam met hulle sal wees, nie eers water sal hulle kan keer nie. Wat gebeur toe? Die Jordaan droog op en die volk is weer daardeur. Dit is wat gebeur wanneer ons ompaaie deurgaan. Dit gee vir ons 'n oomblik wat ons tot beseffing kan kom, luister die, God is groot. Dit het die Israeliete se storie baie groter gemaak. Hoekom? Want al die nasies in die omtrek het begin hoor, hulle het geleer, hulle het besef dat die God van die heelal aan Israel se kant is. En dit het gemaak dat die Israeliete weet, maar as God vir ons is, wat gaan ons kan keer? As God aan ons kant is, watter nasie, watter volk, watter omstandighede, watter woestyn gaan ons kan keer om die beloofde land in te gaan? En miskien vra jy vanaand, maar Here, U het hierdie goed vir my beloof. U het vir my gesê, dit is wat met my lewe gaan gebeur. En miskien voel jy so ver van jou beloofde land af. Miskien lyk jou ompad anders as die Israeliete se rooi see oomblik. Miskien het jy 'n finansiële uitdaging, miskien is jou huwelik op die rotse. Miskien het jy een of ander teenkanting met jou beleef, miskien is daar iets in jou gemoed wat woed, miskien sukkel jy met 'n siekte toestand. Jou woestyn, jou ompad mag dalk anders lyk as wat die Israeliete in gelyk het. Maar ek wil vanaand jou sê, daar is hoop. Ek wil vanaand vir jou sê, die Here maak 'n weg, waar daar nie weg is nie. Wanneer jy voor 'n Ritsie staan, wanneer Farao agter in jou nek blaas, wil ek vanaand vir jou sê, jou storie gaan groter wees, jou getuienis gaan groter wees, want as die Here vir jou weg maak, gaan dit nie toegemaak kan word nie. En terwyl ons so besig is om te praat oor hoe jou woestyn lyk, het ek 'n dringendheid in my gees om seker goed aan te spreek. Ek wil vanaand teen 'n gees van verwarring kom. Ek wil vanaand teen 'n gees van depressie kom. Geliefde, maak nie saak waar jy jouself vanaand bevind nie. Die Here het vir jou uitkoms. Terselfde tyd wil ek vanaand huwelike in die gees kom aanspreek. Net oor jy nie in jou beloofde land met jou huwelik is nie, is nie te sê jy moet daar uitklim nie. En ek wil vanaand die autoriteit wat die hemel aan 'n mens gee, wat 'n mens hier Jesus ontvang, wil ek vir elke huwelik in hierdie stad kom aanspreek in die gees. En ek wil sê, vyand, tot hiertoe en nie verder nie. Jy het klaar gesteel, jy het klaar kom slag en verwoes. Jy is oorwin. Nie langer sal jy hou vas hê op God se kinders se huwelike nie. In die naam van Jesus. Onthou, ompaaie berei jou voor vir jou beloofde land. Daar was 'n proses voordat die Israeliete hulle beloofde land kon inneem. Jericho se mure moes val. Hoeveel keer moes hulle in geveg gegaan het met ander nasies? Dit is 'n proses. En jy kan miskien in een van daardie gevegtes wees. Miskien is jy voor 'n Ritsie, miskien is jy vanaand met Farao wat in jou nek blaas. Maak nie saak hoe dit lyk nie.
Godse oorwinning is joune. Godse oorwinning is joune. Sodra jy tot die besef kom, maar luister hier, daar is 'n weg vir my. Hierdie ompad wat ek nou deurgaan is om my gereed te maak vir my belofte. Die ompad wat ek nou deurgaan is sodat ek gereed kan wees om die blessing te kan ontvang wat die Here my kant toe bring. Sien hierdie ompad wat God met die Israeliete gestap het, het hulle voorberei vir hulle belofte. Dit het hulle voorberei vir elke liewe stryd wat sou kom. Die vraag dan wat ek vanaand vir u wil vra is, gaan u leerbaar wees in hierdie tyd? Gaan u op God se leiding staat maak? Of gaan u terug beweeg na dit wat jy ken? En ek wil u graag uitnooi vanaand, as u u nagmaal reg gemaak het, wil ek jy met een ding vanavond onthou, soos wat jy die broodjie neem, en die kelkie, of selfs water of so aanneem, wil ek jy vanavond herinner, aan wat Jesus vir ons gedoen het. Die aand toe hy verraai was, het hy gesê, neem drink, dit is my bloed wat vir julle gestort is, en neem eet, dit is my lichaam wat vir julle gebreek is. Jesus het dit deurgegaan, sodat ons as oorwinnaars meer as oorwinnaars kan wees. En ek wil jy vanaand vra, geliefdes, maak nie saak hoe jy ompad lyk nie. Maak nie saak of dit 'n ritsie is nie. Maak nie saak of dit finansies is nie. Dit maak nie saak of dit gesondheid is en of dit jou huwelik is nie. Dit maak nie saak of dit jou rebelse kind is nie. Jou ompad berei jou voor. Die geheim is, ons moet leerbaar wees in hierdie tyd. Ons moet onthou, dat hierdie ompaaie ons voorberei vir ons belofte. Maar ons het nodig om staat te maak op God se leiding. Ons het nodig om staat te maak op die Heilige Gees se stem, wanneer hy jou sê links, draai links, asof jy sê regs, gaan regs, asof jy sê nee, dan sê nee. Ons moet gehoorsaam wees daaraan. En ek wil u vanaand vra, soos wat u die kelkie gaan drink, en die broodjie gaan eet, onthou dat Jesus vir jou weggemaak het. Onthou dat hy sy leiding vir jou beskikbaar gestel het, die dag toe jy vir hom ja gesê het. Hy het vir jou geveg, hy het vir jou oorwin. En ek wil jy vanavond uitdaag, hoe moeilik dit ook al vir jou mag wees. Start praising God in your storm. Begin om die Here te aanbid, begin om die Here te loof en te prys in jou ompad. En jy sal sien hoe die Here vir jou deurkom op maniere wat jy nie gedink het moontlik kan wees nie. Dank hom vir die weg wat hy vir jou maak. Al lyk dit vir jou onmoontlik, al lyk dit vir jou of dit nie eers enigszins kan gebeur nie. Dank die Here. Sê vir my, Here, dankie dat U vir my 'n weg maak deur hierdie see. Here, dankie dat U my genees. Here, dankie dat U vir my deurkom met my finansies. Here, dankie dat my kinders U gaan dien. Here, dankie dat ek vanaand kan weet as U vir my is, wie of wat kan teen my wees. Here, geen omstandighede, geen wapen wat die vyand teen my rig sal staande kan bly nie. Geen farao wat in my nek blaas sal my oë van U kan afhaal nie. Here, dankie
Dank je dat ons vanavond dit kan weet. Dank je voor die oorwinning wat Jesus vir ons bewerkstellig het aan die kruis. En Here, vanavond wil ek vir u dankie sê. Vir elke ompad. Vir elke ompad wat ons moontlik mag voel, dit is onnodig. Vir elke woestijn waardeur ons moet trek, vir elke see waardeur ons moet trek. Here, dankie dat ons in dit kan weet. Ons getuienis gaan groter uitkom die ander kant. Here, dankie dat ons kan staat maak op u leiding. En Here, dankie dat u ons bewaar van ons eie keuses. Here, ek bid en vraag dat u ons sal help, dat ons keuses sal maak wat sal in lijn wees met u wil, met u plan, u droom vir ons levens. En Here, soos ons u aanbid en ons ompad, Here, mag ons sien hoe u ons lei en ons belofte in. Ons eer u daarvoor vanavond in Jesus se kosbare naam. Amen en amen. Geliefdes, baie dankie dat jy ingeskakel het vanavond. Baie dankie dat ons bietjie saam kon kuier rondom die woord. Ek bid regtig dat hierdie woord jou gestig het en dat jy 'n paar praktiese dinge het om saam met jou deur hierdie week te kan vat. Moet asseblief nie môre oggend se krag vir jou dag om 8:00 mis nie. Ons sien uit om dan weer saam met u te kuier. 'n Baie geseënde week vir u wat voorlê. Die Here seën u. Amen.